Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus Christus vanoggend. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir 'n nuwe dag en 'n nuwe week wat vir ons voorlê. Vader, dankie vir U hand oor elkeen van ons deur die naweek. Dankie Here dat U ons gedra het deur die naweek en ons veilig gehou het. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa dat hierdie dag en week onder die hand van Jesus sal wees. Vader, ek bid dat U goedheid en guns oor hulle uitgestort sal word. Mag U genade, liewe Here, so sterk in hulle lewens voorkom. Ek bid in Jesus naam vir U teenwoordigheid om hulle te omring waar hulle self bevind vandag en in die res van hierdie week. Vader, ek bid vir elkeen wat werk, liewe Here, dat U asseblief vir hulle sal seën met sukses. Ek bid vir voorspoed in hulle arbeid. Liewe Here, ek bid vir wysheid en vir krag, liewe Here, om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Vir die wat by die huis is, liewe Here, bid ek dat U vir hulle sal seën met 'n geseënde dag. Ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, Here, mag dit voorspoedig wees. Liewe Here, mag hulle die vrugte pluk van dit wat hulle insit. Asseblief, Here, en ek bid dat hulle net vreugde en vrede sal baat by dit wat hulle vind om te doen, in Jesus naam. Here, vir die wat nou gaan slaap na laasnag se werk, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry, Here, dat hulle uitgerus en verfris sal opstaan wanneer hulle volgende skof weer begin, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U elke boetie en sissa vanaand wat die voorreg het om te kan gaan slaap, met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry en dat hulle verfris en versterk sal word tydens hulle slaap. En vir die, liewe Here, wat moet werk vanaand, bid ek dat U hulle sal seën, liewe Here, met krag en met wysheid om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid in Jesus Christus naam, liewe Here, dat U asseblief U hand oor elkeen van hulle sal hou. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat verjaar hierdie week. Vader, mag hulle dag spesiaal wees, mag hulle dag spesiaal gemaak word. En ek bid, liewe Here, vir U hand van seën en voorsiening oor hulle nuwe lewensjaar. Vir elke huweliksherdenking wat gevier word, bid ek, liewe Here, dat elke huwelik saam sal kan groei in die volgende jaar wat voorlê, saam sal staan deur dik en dun, en liewe Here, dat hulle liefde van krag tot krag sal gaan. En dankie vir die getuienis wat hulle kan wys, in Jesus naam. Here, sal U asseblief elke boetie en sissa beskerm deur hierdie dag en week, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou vanaand. In U kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen.